Ons het uiteindelik by die beste deel van die game drive uitgekom en dit is natuurlik die sunset drinks en snackies. En ek staan hier so saam met Manus. Hy het ons vandag gevat op die game drive en vir ons die plaas gewys. Manus, dit is ongelooflik mooi. Ek moet sê, ek sal enige dag my tassies pak en ook hierso kom bly. Die groen gras en die duine. Ja, julle het absoluut 'n perfekte plaas hierso. En ek is seker al die gaste sal dit geniet. Ja. Manus, ek hoor by Carly dat Torgos beteken aasvoël. So ek neem aan julle kry baie aasvoëls hierso. Ja, soos ons vir julle voorheen ook gesê het, dit is 'n eintlik maar 'n bewaringsgebied vir aasvoëls en hulle kom doen ook navorsing hier op die aasvoëls. En julle kry twee soorte hierso. Ja, ons het die twee soorte hier. Ons het die leopard face of die swart aasvoël of dan die white back aasvoël of die witrug aasvoël. Ja, en so hulle broei baie hier, so omdat ons baie bome het. Ja. En jy het ook iets interessants vir ons vertel dat die twee moet so eintlik half saam eet ook, as ek reg. Ja, die swart aasvoël is die groot een. So hy kom maak die karkas oop. Dat hy het 'n lekker sterk bek en dan kan die ander eet. So hulle werk nogal lekker saam. Dit is 'n goeie ding. Dit is die wonderlike van die natuur. Maar Manus, ek hoor julle het 'n spesiale gin wat julle aanbied op julle game drives. Vertel 'n bietjie meer. Dit is nie regtig spesiaal nie, is net gewone Gordon's gin, maar ons het 'n teesakkie wat ons saam ingooi met lekker pomegranate wat ons saam ingooi en dan ja, dit lyk mooi en dit Dit klink anders smaak. fantasties. Ek het nog nooit tee met gin gedrink nie. Ja.